nou lekker. Twee metroloë in die sonnetjie. Maar ons moet dit geniet terwyl dit hier is, want die weer gaan vinnig draai. Is ek hier reg nie, Annette? Yep. Ons het afsny laag en 'n kouefront van die land nader, so ek moet uit die son uitkom voor ek brand en kyk hoe lyk ons vrydag weer. Let's go. Die afsnylaag wat gepaard gaan met 'n kouefront is stadig maar seker besig om die Wes-Kaap te nader. Ons is steeds onseker hoeveel reën hy gaan bring en wanneer. Dit gaan heel moontlik eers Sondag aand wees, maar een ding weet ons, Sondag en Maandag gaan hy sterk winde en onstuimige see veroorsaak oor die Suidweskus. Maar daar moet ons steeds baie weer gebeur voor daai laagdruk nader beweeg aan die Wes-Kaap en Vrydag het ons 'n aanlande gevoel wat koeler weer, wolke en motreën sal inbring vir die Weskus, die Skiereiland en omliggende gebiede. Ook motreën in die voorspelling vir die oostelike platoorand. Donderbuie sal opsteek oor dele van die Noord-Kaap later verspreid raak oor die Oos-Kaap, dele van die suidelike Drakensberge in KwaZulu-Natal. Dis 'n heelwat koeler dag in die Wes-Kaap na 'n lieflike sonskyn en baie warm donderdag met 'n ligte wind wat baie, maar dit gaan koelerig wees, mistig teen tye en motreën ook moontlik oor die kusgebiede. Maar die teenoorgestelde oor die binneland, 30 in Robertson, 35 in Lynsburg, dan gaan daai wind ook later optel en daarom waarsku die weerdiens teen weggolbrande. Dan in die Oos-Kaap gaan aanhand gevloei 'n paar reën by die oggend inbring vir die kusgebiede, later gedeeltelik bewolk. Donderbuie sal dan na 'n warm dag opsteek oor die binneland en versprei raak oor die platoorand asook die noordelike gebiede van die Oos-Kaap en die oggend gaan 'n taamlik sterk noordooste wind waai langs die kus tussen Port St. John's en Oos-Londe. In KwaZulu-Natal gaan aanhand gevloei die oggend 'n paar reën by inbring, later gedeeltelik bewolk, die wind draai dan in noordoos en enkele donderbuie sal opsteek oor die noordelike en westelike gebiede. In Mpumalanga is dit meestal bewolk aanvanklik in dele van die laafveld, later gedeeltelik bewolk tot meestal sonnig met 'n 30% kans dat 'n paar donderbuie kan opsteek. In Limpopo is dit bewolk aanvanklik, motreën moontlik die oggend al langs die oostelike platoorand. Dis 'n meestal sonskyn nag oor die sentrale en westelike gebiede, temperature in die hoë 20s en bo 30 in die bosveld. Die kook gaan dan ook byna 30 grade bereik in Mei King, bo 30 in die weste met 'n skraal kans dat 'n paar donderbuie kan opsteek oor die suidelike en westelike gebiede, asook in die omgewing van Klerksdorp. Dan in die Noord-Kaap is dit mistig al langs die kus. Later gaan 'n noord-noordweste wind taamlik sterk waai. Dit is ook droog in daai omgewing. Die weerdiens waarsku daarom teen weggolbrande, 30 in Bloemfontein en Forrestsmith, asook Gariepdam met 'n 30% kans vir 'n paar donderbuie in die Vrystaat. In Gauteng 'n maksimum van 29 in Pretoria 27 in Johannesburg met ook 'n kans dat 'n paar hitte donder baie kan opsteek vanaf laatmiddag, maar hulle gaan ongelukkig dan vinnig wegwaai. In ons buurland mistig al langs die kus met temperature in die middel 20s, dit raak warm oor die binneland met die kook wat bo 30 grade styg. Uiteindelik hier jou naweek weervoorspelling. Saterdag bly dit koelerig met 'n motreën moontlik en reën by teentye al langs die kus, temperature in die laat 20s met 'n donderbuie in die voorspelling oor die binneland. En dan teen Sondag het ons daai afsnylaag en kouefront wat die Wes-Kaap nader. Hy sal eers heel later reën bring vir die suidweste, dan gly hy suid, maar hy gaan sterk winde en onstuimige see veroorsaak al langs die suidweskus. Wel, dis al van my af. Onweer of mooi weer, geniet jou Vrydag.